Sarah het afgeskop en is in volle swang. In hierdie episode gaan kuier ons by al die kampuswenners van laas jaar. Dis UJ Maties, Koffsies, Pikke en Tikkies. Ons kuier by verlede jaar se wenners om te hoor wat doen hulle om dalk hierdie jaar die kroon te wen. En ons gaan kuier by nog 'n paar bekende SER-gesigte om te hoor hoe was hulle SER-ervarings. Ja, nee, dis een van die beste tyd van my lewe. Dis SER hierdie Sondag om 5:00 PM, net hier op Kyk Net Musiek.